Romeine 4 vers 17, ek vraag die media span om saam met my te werk vanmorgen. Ek moet in 5 minuten woord net vir jou gee. Nie omdat ek voel ek moet nie, omdat ek voel ek word geleid deur die Heilige Gees. Ek wil vir jou iets gee, want jy moet hierdie seën wat jy ontvang het, moet jy op die woord van God bou. En ek wil vir hierdie week vir jou vinnig 'n beginsel gee, hoe jy in Godse heerlikheid gaan begin inbeweeg, elke dag meer en meer en meer. Kom ons kyk gou na die woord van die Here, Romeine 4 vers 17, hy sê hoe, hy sê die dinge wat nie bestaan nie, moet ons roep asof hulle bestaan. Dit wat jy vanoggend ervaar het, dit is 'n maand van gebed, ons het besluit, Here, ons gaan nie meer stilstaan nie, ons gaan nie meer toelaat dat die vyand ons passief hou in dieselfde omstandighede nie, maar hier by woord en lewe gaan ons vorentoe beginne bid. In die beginsel sien ons in Romeine 4 vers 17, ons gaan die dinge beginne roep wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. As God het gesê het oor jou lewe, dan is dit so, dan sal ons dit aanhou roep. Dis tyd dat jy weer moet beginne roep. Die beloftes van God oor jou besigheid, oor jou huwelik, oor jou liggaam, want God wil 'n wonderwerk doen vir elkeen in hierdie plek vanmôre. Maar roep ons. Vanmôre het ons 'n desperaatheid ervaar, hoekom? Omdat daar manne, vroue begin uitroep uit en sê, Here, ons herinner U aan die beloftes. Daarom is daar 'n beweging van die Gees in hierdie plek vanmôre. Omdat mense beginne roep het, omdat ons beginne vra het, omdat ons God beginne herinner het aan sy beloftes, want sy beloftes is waaragtig waar. Dit is ja en amen oor jou vanmôre. Glo dit, kind van God. Ek wil 4 skrifte net met julle deel, die krag van roep. 1 Konings 17:22 sien ons hierdie voorbeeld van Elia, wat bid oor die weduwee se kind wat doodgegaan het. Ek wil julle herinner, kerk van God, die kerk is geroep om die dooies weer op te beginne wek. Amen. Wat sien ons in die woord, toe Elia beginne roep het vir God, wat sien ons? Hy sê in 1 Konings 17:22, en die Here het Elia verhoor, en die siel van die kind het in hom teruggekeer, sodat hy weer lewendig geword het. Dis vir jou tyd dat ek en jy moet beginne glo in die belofte van God. God is nie 'n God van dood nie. Hy is 'n God wat lewendig kan maak in 'n dooie situasie vanmôre. Jy sien, Elia het die krag van gebed geken. Dis weer tyd, kerk van die Here, dat ek en jy weer die krag van gebed, die krag van roep beginne beleef in ons lewens. Sodat die dooies weer opgewek kan word. Sodat die kerk weer herstel kan word. Here, ek bid nou, dat die dooie gees weer sal lewe kry. Jy sien, want dit is eers in die gees, dan word dit fisies vir jou en my. Sodra ek en jy weer lewendig raak in ons gees, dan gebruik die Here ons om weer die dooies op te wek uit die dode uit. Dis weer tyd, kerk van God, dat ons weer moet terugkeer na die plek waar die Here jou en my wil gebruik. Nie na 'n hopelose situasie toe nie, maar 'n situasie van hoop en van krag deur die Heilige Gees. Sien, hy's 'n God wat lewe bring, al lyk dit dood. Die volgende voorbeeld sien ons in Jakobus 5 vers 15. En Jakobus skryf ons, hy sê, 'n gelowige gebed sal die siek mens gesond laat word, die Here sal hom laat opstaan. Dis weer tyd dat ek en jy moet beginne glo, dat die gebed van die regverdige oor die siek mens het 'n krag om hom weer te laat opstaan. Ouderlinge, dis weer tyd dat die kerk weer beginne glo in die krag van die gebed van die ouderling. Amen. Want die Bybel sê, as jy siek is, roep die ouderlinge, sodat julle jou kan afsalf en oor jou bid, en die Here sê, jy sal gesond word. Dis wat ek en jy moet beginne doen. Dis wat gaan beginne gebeur, wanneer ek en jy weer onsself verneder voor God, en ons begin waaragtig glo in die woord van God. As die Here gesê het, die sieke sal gesond word, dan sal hulle gesond word. Wanneer ek en jy beginne roep, is daar 'n krag wat vrygelaat word. Here, ons honger weer vir daardie krag.
Ons honger weer dat die bonatuurlijk weer onder ons kan beginnen beweeg. 1 Samuel 11 vers 20. Ons sien die gebed van Hanna. En hier is dalk voor jou vanmorgen. O Heere Almachtige, bid Hanna. Als u toch net mijn gebed verhoor, dank die Heere dat God hoor jouw gebed, Hanna. Jy roep uit, net soos Hanna, jy sê, Heere, hoekom kan ek nie kinders kry nie? Die Heere sê vir jou, ek het jou hulp geroep, gehoor, Hanna. Hanna het gebid, sy het uitgeroep, en die skrif sê, as u toch my gebed verhoor en vir my een seun gee, en die woord sê, sy het swanger geword, en op die rechte tyd, sê saam met my die rechte tyd, jy sien, Godse tyd is niet altijd jou en my tyd nie. Ons moet God beginnen vertrouw op die rechte tyd. Als je gebid het en je het gevra en je hou aan, die Heere herinner, dan sê die Heere op die rechte tyd, sal die deurbraak kom. Moet nie ophou bid nie. Moet nie ophou glo nie, want God het een tyd wat hy die deurbraak vir jou gaan gee, want sy woord is die waarheid en die waarheid maak jou vry vanmôre. Hanna het gebid en die Heere het al genees en sy het 'n kind gehê. Ek wil vir jou sê, mama, en ek profeteer oor jou, jy is mama vanmôre. Jy is nie net meer vrou nie, jy word mama vanmôre, want God het jou gebed gehoor, jy sal swanger word op die rechte tyd, kan ons die Heere loof en prys in hierdie plek. Die laaste skrif, tweede laaste skrif, 1 Kronieke 4 vers 10, ons sien hierdie gebed van Jabes. Jabes het gebid, laat u seën op my rus, Here. Vergroot my grondgebied, wees met my en bewaar my van moeilikheid en pyn. Is niemand in hierdie plek wat moeilikheid soek nie, nee. Tensy jy nou regtig moeilikheid soek. Maar ek glo niemand van ons wil moeilikheid hê nie. Dan gaan groot moeilikheid oor hierdie aarde kom. Jy beter beginne uitroep. Jy beter 'n lewe van gebed beginne inbou in jou lewe en jou daaglikse gewoontes. Want die Heere sê, daar gaan moeilike dinge oor hierdie wêreld kom. En hy sê, die enigste manier hoe ek en jy gered kan word, is wanneer ons uitroep en ons bid. Waak en bid. Jabes bid, hy sê, Heere, seën my in hierdie tyd. Bewaar my van pyn en moeilikheid. En dan sê hy verder, hy sê, en God het sy versoek, sy gebed, sy hulpgeroep gehoor en hy het dit gedoen. Ek het vanmorgen net vir jou 4 voorbeelde gegee van mense wat geroep het, nie die omstandigheid nie. God, toe hy na die aarde gekyk het in Genesis 1, het hy nie gepraat van die donker en die duisternis wat oor hierdie aarde was nie. God sê, rig jou hoë nie op die omstandigheid vanmôre nie, maar rig jou hoë op Jesus Christus. God het nie gepraat van die donker nie, maar hy het lig gespreek, lig geroep oor 'n donker wêreld en die woord sê, dit was so. Jy sien, ek en jy moet leer om in hierdie tye lig oor die duisternis te beginne praat en te beginne roep, want die Heere sê, jy moet beginne roep, en wanneer jy beginne roep in geloof, dan sal die lig kom. Die oorwinning sal waaragtig kom vir jou, wanneer jy glo. 1 Tessalonisense 5 vers 17 en 19, ek wil vra dat die band gou opkom. Sjoe. Die tyd het stilgestaan. Is lekker as ons net toelaat dat die Heilige Gees werk. Dankie Here dat u bietjie die tyd net so bietjie laat stilstaan vir ons. Want ons is so tydgedrewe. Ons maak hierdie ding ons God. En dan verwag ons dat die Here ons moet seën. Is weer tyd dat ons soos die ou kerk bietjie ons horlosies afhaal en sê Here nee, ons gee nou nie om vir die tyd nie. Amen. Die dag van die Here, die uur van die Here. Kom ons gee tyd vir die Heilige Gees. Ek sluit af 1 Tessalonisense 5 vers 17 en 19. Hy sê moenie ophou bid nie, kind van God. Moenie ophou roep nie. Moenie ophou glo nie. Jy sien 1 Tessalonisense. Praat Paulus met die kerk in Tessalonisense, hy sê,
Want daar was vraag gewees, en jy dalk vraag oor die komst van die Here Jesus Christus. Is baie mense wat baie mislei word in hierdie tyd ook, met alles wat op sociale media beskikbaar is, en is nie regtig die waarheid nie, want is nie gegrond op die woord nie. En baie Christene word gemislei. Hulle begin hulle hoop verloor vir die toekomst. Omdat hulle glo aan die leen van die vijand. Sint Paulus sê vir hulle, hy sê, Jesus gaan kom, kerk. Maar al wat jy moet doen is, jy moet nie ophou bid nie. Moet nie bekommerd wees, wat gaan kom nie? Vertrou my. Ek is in beheer. Ek sal sorg, ek sal beskerm, ek sal uitred. Al wat jy moet doen is, moet nie ophou bid nie. Moet nie ophou bid, kind van God. Moet nie ophou roep nie. En dan verder in vers 19 sê hy, blus die gees nie uit nie. Want jou oorwinning is nie in die vleeslike nie. Jou oorwinning is in die gees. En vanmôre roep ek jou geesmens op, om te beginne opstaan. Amen. Want jy is nie net vlees nie. Jy is nie net hierdie lichaam nie. Maar God het jou gees niet gemaakt. En is deur daardie gees wat die Here wonderwerke wil doen. Maar kom ons laat toe woord en lewe hierdie week wanneer ons uitgaan in hierdie moeilike wêreld en hierdie omstandighede wat ons baie keer te neerdruk wat ons geloof wil steel sê die Here moenie ophou bid nie. Moenie die gees versteer in jou lewe nie. Moenie die Heilige Gees blus nie. Geef hom meer plek in jou leven en kijk wat ek gaan doen. Kijk hoe ek jou gaan uitlig. Heer Jesus, dank je dat ons vanmorgen so kon saamkom in die teenwoordigheid. En Heer, dank je dat het net die begin is. Woord en lewe, dis net die begin. Dis net die begin, daar is soveel meer wat op ons wacht. En Heer, ons honger en ons dors. En dank je Heer, dat u mense gered het. Dank je dat u levens getransformeerd het. Dank je dat u kankers genees het. Dank je Heer, dat u baarmoeders genees het vanmorgen in hierdie plek. Dank je dat u depressie gezond gemaakt het. Want u is die God wat die hart gezond kan maken. En Heer, ons soek meer van u bonatuurlijke werking. En ons wil bid Heer, soos wat ons uitgaan vanmorgen. Dat hierdie teenwoordigheid saam met ons sal gaan. Dat hierdie salvingskrag saam met ons sal gaan. Want u het vir ons beloof, vir elke kind van God. Here, wanneer ons by ons huise kom, sal hierdie teenwoordigheid daar wees. Wanneer ons môre werk toe gaan, skool toe gaan, universiteit toe gaan, dan sal hierdie teenwoordigheid, hierdie tasbare teenwoordigheid van God, ons volg al die dae van ons lewens. Here, dankie dat u elkeen gaan beloon hierdie week. Omdat hulle getrou was aan u roepstem. Ons bid het in Jesus naam. Amen, kan ons nou opstaan.